Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenking tyd. Dankie dat jy die tyd maak en saam met ons hierdie pad stap. Nou ons is besig om te praat oor die opstanding. Die opgewondenheid van Jesus leef. Dit het ons hele lewe verander, né? Dit het die mensdom verander, dit het planeet Aarde verander. Sy lewe bring lewe vir alles en almal. Selfs die skepping, selfs die natuur, sê die skrif, is beïnvloed deur sy opstanding. So ons kyk daarna. Ons het bietjie na die grafgebeure gekyk. Laasweek, nou gaan ons opstanding vir 2-3 weke net skrifte rondom die opstanding doen. Kom ons begin. Matteus 28:8 sê: Hulle het toe haastig van die graf af weggegaan, oorstelp van skok, maar nog meer van 'n ontsaglike blydskap het hulle gehardloop om die boodskap aan sy disippels te gaan gee. Ek hou van hierdie, wat is die woord, daai Engelse liedjie, mixed emotions, né? Hulle het skok, hulle het onsekerheid, onduidelikheid, verwardheid teenoor blydskap, die krag van blydskap. En ek dink jy weet nou al, ons het so 2, 3, 4, 5 weke terug, ek kan nie onthou nie, het ons gepraat oor daai krag van blydskap, nê, hoe dit 'n energie is. Die blydskap waarvan die Bybel praat, is nie net klap jou handjies, ek is bly nie. Dis 'n exuberant joy waarmee Jesus geleef het, 'n energie, 'n lewe, 'n krag wat net die wêreld verander het. En hier sien ons daai eerste inspuiting van daai hy leef, daai blydskap, daai krag. Maar net vinnig, ek dink ons almal leef tussen 2, 3 emosies altyd. Ek dink dit is wensdenkery dat 'n mens net altyd hier hoog kan wees, high kan wees, nê? En excited en vol energie en vol geloof en goed. Ek dink geloof het twyfel in hom. Braafheid het vrees in hom. Ek dink nie dis die excluding van 'n ander emosie nie. En baie keer is dit wat jou en my verwar. Ons dink as ons vol geloof is, sal ons braaf wees en sterk en bold en bly en daar sal geen vrees, hartseer, twyfel of iets soos dit wees nie. En ek wil vir jou sê nee. Kyk hier by die opstanding. Al twee emosies was daar. Maar die een wen nader aan die ander een. En daar in jou lewe, jy sit dalk met 'n bietjie depressie, bietjie vrees, bietjie onsekerheid en die duiwel sê vir jou dis al wat jy het. En ek wil vir jou sê nee. Kyk ook, daar's ook geloof, daar's ook hoop, daar's ook liefde, daar's ook blydskap. En as jy meer fokus op die sterk emosie oor die God emosie, dan gaan hy begin oorneem. So wat is die twee emosies in jou lewe? Twyfel en geloof, vrees en braaf, liefde en woede of wat ook al. Fokus op die goeie een, die regte een, en hy sal groei en sterker word en oorneem. Ons sien, die disippels het daai blydskap oorgeneem en die kerk het die wêreld verander. Kom ek bid dit vir jou. Hemelse Vader, ons is mens, gewone gebroke mens, en ons worstel met emosies. Ons worstel met mixed emotions, soos daai liedjie sê. Maar Here, ek wil bid dat elke persoon nou 'n besluit sal neem. Ek gaan fokus op die sterkste geestelike, regte, goeie emosie. Ja, ek gaan nie luister vir die leuen van die duiwel op die negatiewe emosie en dink dit gaan my lewe oorneem nie. Nee, die goeie gaan my lewe oorneem. Die mooi, die liefde, die braaf, die blydskap, die geloof, die hoop gaan my lewe oorheers. Help my vandag dat die goeie die slegte sal oorheers. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Dankie liewe vriende, sien jou weer môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.